François Sieberhagen van VKB, een van ons sprekers van dag 1. Ons gesels vandag oor die eintlik in hierdie 2 dae oor 'n nuwe graangenerasie wat in wording is, nê. Nee, jy het so 'n bietjie 'n ander siening daaroor. Vertel 'n bietjie meer. Johan, ja, eerstens dankie vir Gosa. Dit is 'n groot voorreg soos altyd. Ek dink baie van ons dink as ons praat van 'n nuwe era van leierskap, dink ons dis generasies, dis 'n jonger generasie wat moet deurkom en ons moet kom red. In 'n mate is dit so. Ons het nuwe talent wat ons moet grootmaak, nuwe talent wat moet oorneem eendag. Maar vir my gaan dit ook oor om te beweeg van 'n bestuurder af na 'n leier, na 'n coach toe. So daar's baie groot verantwoordelikheid op die huidige leiers. Ek wil nie sê bestuurders nie, op die huidige leiers. Want dit is hulle wat 'n absolute mindset van mind change moet maak oor hoe lyk leierskap, hoe lyk coaching. Ouderdom is maar net 'n ouderdom. Jy kan nog in die graanbedryf wees tot op 70 jarige ouderdom, tot 80. Jy moet net 'n bydrae lewer en 'n verskil kan maak. So ja, as ons praat van 'n nuwe era van leierskap, is dit die jong mense wat moet deurkom. Maar ek wil so 'n bietjie die boot kom skud oor wat is jou verantwoordelikheid om te beweeg van 'n bestuurder af na 'n leier toe en dan uiteindelik by 'n coach te kom waar jy jou volle potensiaal bereik en 'n impak het op die graanbedryf. So jou paaltjies het nog nie noodwendig al gekantel nie, jy het miskien nog 'n balbeurt oor. Jy het nog 'n lang innings nodig. Ja. So 'n nuwe generasie is die jong mense en dan hoe gaan jy jou manier van mense lei en mense dryf tot en bystaan en coach tot hulle volle potensiaal? Wat gaan jou rol daar wees? Uitstekend. Dankie, François. Dankie, Johan.